Dalk het jy hom al gehoor, dalk het jy hom al gelees, dalk het jy al daarna gekyk op video. Maar vandag wil ek vir jou Papa Vader se hart kom aangee soos wat dit vir ons verwoord is in hierdie pragtige stuk, God se liefdesbrief vir jou en my, van Genesis tot by Openbaring. My kind, ek ken jou. Ek weet alles van jou af. Ek weet van jou sit en jou opstaan. Ek is bekend met al jou weë. Ek weet selfs hoeveel hare is op jou kop. En bo alles het ek jou na my beeld gemaak. In my lewe jy, beweeg jy en bestaan jy. Jy is ook gebore om deel van my familie te wees. Ek ken jou voordat jy in jou moeder skoot gevorm is. Ek het jou reeds uitgekies voor die begin van die wêreld. Jy is nie 'n fout nie. Ek het jou beplan. Al jou lewensdae is geskryf in my boek. Ek het die regte tyd en plek bepaal waar jy gebore moes word. Jy is wonderlik mooi geskape. Ek het jou gevorm in jou moeder skoot. Ek beskerm jou van voor jou geboorte af. Ek word nie erken deur mense wat my nie ken nie. Ek is liefde en wil tuis voel by jou. Dit is my hartsbegeerte om jou net lief te hê vir wie jy is en soos wat jy is. Want jy is my kind en ek is jou Papa Vader. Ek wil jou meer goeie dinge gee as wat enige aardse vader jou ooit kan gee. Ek is die volmaakte Vader. Elke goeie en volmaakte gawe wat jy ontvang het, kom uit my hand. Ek weet wat jy nodig het en sal voorsien in al jou behoeftes. O, my plan vir jou toekoms is altyd gevul met hoop en verwagting. Ek is besig om 'n mooi môre vir jou gereed te maak. Ek het jou lief met 'n ewige liefde. My gedagtes oor jou is ontelbaar soos die sand van die see. En ek verheug my met blydskap oor jou. Ek sal nooit ophou om goeie dinge vir jou te doen nie. Jy is my waardevolste besitting. Ek begeer om net goed te doen aan jou met my hele wese. Ek wil aan jou groot en wonderlike dinge wys. As jy my met jou hele hart soek, sal jy my vind. Verbly jou in my en ek sal jou gee die begeertes van jou hart. Want dit is wat ek jou gewillig en bekwaam gemaak het voor, om my wil te doen. Ek is in staat om baie meer vir jou te doen as wat jy kan begin dink of waarvoor jy kan vra. Ek is jou grootste motiveerder. Ek is jou Vader wat jou vertroos en uithelp uit al jou moeilikheid. As jy hartseer is, is ek by jou. Ek verstaan. Soos 'n herder 'n lammetjie dra, so dra ek jou teen my hart. Eendag sal ek al jou trane afvee. Want ek is jou Vader en ek het jou net so lief soos my eie seun Jesus. Want in Jesus is my liefde vir jou geopenbaar. Het ek kom wys hoe lief ek jou het. Jesus is die volmaakte weergawe van wie ek is. Hy het juis gekom om te wys hoe lief ek vir jou is, dat ek vir jou is en nie teen jou is nie. En om jou te vertel dat ek nie boekhou van jou sonde nie. Jesus het gesterf sodat ek en jy in vrede as vader en kind met mekaar kan saamleef. En Jesus se dood was die volmaakte uitdrukking van my liefde vir jou. Ek het alles opgegee wat vir my kosbaar was, sodat ek jou liefde kan wen, selfs my seun. En as jy my seun ontvang as geskenk wat ek vir jou gee, ontvang jy my. En niks sal jou ooit kan skei van my liefde vir jou nie. Kom huis toe en ek sal die grootste partytjie gee wat in die hemel ooit gesien is. Ek is nou en vir ewig altyd jou hemelse Vader. Ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. Ek is hier by jou en ek wag vir jou. Liefde, Papa Vader.